Hallo, julle. Ons gaan 'n paar opwarmingsoefeningetjies doen, okay? Die eerste enetjie wat ons gaan doen is ons gaan die lippe losmaak. Is jy reg? Okay. Tweedens gaan ons gou 'n asemhalingsoefeningetjie doen. Dit werk so. 4 tellings in deur jou neus. O, haas laat my ore toe. Dan hou jy dit vir 7 tellings in. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En dan blaas jy uit op 8 tellings. Okay, kan nie meer. Oeh, ek moet gou vir julle hierdie ene vertel, né? Daar was 'n breebekpaadjie en hy het eendag vir die ander diere gaan kuier. Eers was hy by die koei gewees en hy sê vir hom, ek is 'n breebekpaadjie en ek vang vliee, wat eet jy? En die koei sê toe vir hom, moe, ek is 'n koei en ek vreet gras. En toe gaan hy na die haasie toe, ne? En hy vrou sê vir die haasie, ek is 'n breebekpaadjie, ek vang vliee, wat eet jy? En die haasie sê toe, Die haasie sê toe, ek is een haasie en ek eet wortels. En toe, ne, gaan hy na die slang en hy sê vir die slang, ek is die bebekpaadjie, ek vang vliee, wat eet jy? En die slang is vir, ek is die slang en ek vang paddas, paddakies. Okay. My vorige video het 'n bietjie gevloer, nou moet ek het weer doen. Daar was enige drie by paaikie, ne? En hy het met die diere gaan praat. Hy gaan eerst toe na die paard toe, nie, die koei. Hy gaan in die koei toe en hy sê van, ek is die beer by paaikie en ek vang vlie, wat eet jy? En die koei sê van, moe, ek is die koei en ek eet gras. En toe, ne, toe gaan hy na die haasie toe. Toe sê van die haasie, ek is die beer by paaikie, ek vang vlie, wat eet jy? Ja, en die haas sê vir hom, oeh, ek is een haasje en ek eet wortels. En hy gaan toe na die slang toe. En hy sê, ek is een bebekpaadjie en ek vang vliee, wat eet jy? En die slang sê vir hom, ek is een slang en ek eet bebekpaadjies. En die bebekpaadjie sê, oeh, nou waar gaan jy van die kruis?